Een van die? Ja, dis 'n regte sonoggend môre daai. Goeiemôre aan elkeen van u. Die braaivleis was swaar geweest gister. Dit is vir my 'n voorreg om met u die woord van die Here te kan deel vanoggend. Dit blyf my altyd 'n voorreg, veral as ek met kinders van die Here gaan praat. En daarom wil ek vir u vra om saam met my te blaai na Johannes 12. Ons gaan enkele verse uit Johannes 12 uit lees. Voordat ek gaan begin lees, wil ek net vir u sê, die kerk sit met baie groot uitdagings vandag. Baie, baie groot uitdagings. Jy kry die koerante en jy lees van predikante wat in sonde val. Jy lees van gemeentes wat in twee skeer. Jy sien op konferensies, oud Christene, wat nie meer konferensies bywoon nie. Vir een of ander rede het hulle die pad byster geraak. Hulle het by een of ander geloof of sending of 'n ding ingeskakel, en hulle volg nie meer die Here, soos wat hulle moet die Here volg nie. En het is my hartverskeurend, as ek deur Suid-Afrika gaan, en ek sien hoe die kerk gekrimp het. Hoe enige kerke moet begin saamsmelt, om te begin oorleef. Hoe evangeliese kerke veg om oorlewing, net om die ligte aan die gang te hou in die gemeente. Dan praat ons nog nie eens van sendingwerk nie. Dan praat ons nog nie eens uitreik na die verlore siele daar buitekant toe nie. Dis vir my hartverskeurend om te sien hoe die landskap van die Christendom die afgelope 3 jaar verander het. En dan gaan die saam met my na Johannes 12 toe, en ons gaan lees vanaf vers 20. En daar was sommige Grieke, onder die wat opgekom het om op die feest te aanbid. Hulle het na Filippus gegaan, wat van Bethsaida in Galilea was, en om gevra en gesê, my Heer, ons wil Jesus graag sien. Filippus kom en sê dit aan Andreas, en Andreas en Filippus vertel het weer aan Jesus, maar Jesus antwoord hulle en sê, die uur het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Ons gaan net op hierdie een gedeelte fokus vanoggend. My Heer, ons wil Jesus graag sien. Dit is wat die wêreld vandag vir ons skree van die dakke af. Ons het genoeg preke. As jy op YouTube gaan en jy soek enige term in die Christelikheid of in geloof, gaan jy horde preke kry daaroor. Daar's 'n oneindige bron van preke daar buitekant. Maar soos die stroom wyd geword het, het die stroom ook baie vlak geword. Daar is nie baie diepte in daai stroom nie. Daar is nie baie vleis aan daai onderwerpe wat jy daar so buite kan kry nie. En wat ek agterkom is dat die mense nou soos nog nooit tevore nie, van die dakke af vir ons skree. Ek wil dit nie hoor nie, ek wil dit sien. Ek wil Jesus graag sien. Die vraag is, kan hulle Jesus in u sien? Kan hulle Jesus in u sien? Richard Wurmbrand was 'n baie bekende prediker gewees in die 60er en 80er jare. Hy was in die Oostbloklande gewees tydens die oorgang na kommunisme toe. En toe hulle oorgegaan het na kommunisme toe, soos kommunisme se streek is, het hulle gesê dat daar mag net sekere goed gepreek word, hy mag nie meer preek oor wedergeboorte nie, hulle moet, kommunisme moet hulle loof van die kansels af, en Richard Wurmbrand het dit met sy hele wese teëgestaan, want hy is 'n evangeliese prediker gewees, hy het verkondig die verlossing van Jesus Christus. Die uiteinde van dit was, hy was gemartel gewees vir sy geloof. Hulle het hom gevang in die tronk gestop, en vir baie, baie jare was hy gemartel gewees. Toe hy uit die tronk uitkom, het hy rondgegaan in die 80er jare en in die laat 70s en vertel
van wat die aard van communisme is en die gevaar van communisme, vooral in Amerika. Jy sal onthou, daai tyd was het die beweging geweest van die vrye liefde. Make love, not war. En dit kom ook maar van, het het ook maar communistische wortels. En hy daar so die Amerikaners vooral gaan waarsku aangaande communisme. Hy was in Suid-Afrika ook geweest. En deel van sy praatjie was geweest, hy het sy hemp uitgetrek. Dan het hy gewys die letsels van communisme. In sy rug het hulle een gat gebrand met warm ysters, so groot dat jy jou hele vuis in daai gat kon weggesteek het. Sy paspoort, hy het een paar centimeter gegroei in die tronk, as wat op sy paspoort staan, soos wat hulle sy bene gebreek het en sy bene weer in mekaar gegroei het. Hy het verskriklike lyding, pyn en marteling deurgegaan vir bitter baie jare in die tronk. Die verhaal lei dat daar so was 'n man gewees, een van die offisiere in die communistische partij, wat dronk op straat was die een aand. Nou, soos in die verlede in Suid-Afrika ook, as jy dronk op straat was, het Leo in die tronk gegooi tot jy nuchter geword het, en die volgende dag het Leo weer laat gaan. Nou, dit is nou die lot van hierdie offisier gewees. Hy het hom gevang op die straat, dronk, hy het hom in die tronk gesit om nuchter te word, en sy sel was toe reg langs die sel van Richard Wimbrand. Nou, daai tyd was hy toe baie bekend gewees, want van oralste in die kerk het al briewe uitgegaan om Richard Wimbrand vry te laat. Die van iwet die weet, Richard Wimbrand, stem van die martelare, hy daai organisatie het begin as gevolg van hom wat gemartel is, in die tronk. En hier so in die tronk het Richard met die man begin praat, in sy besope toestand, oor die Heer Jesus, oor verlossing, oor wedergeboorte. En terwyl hy met die man praat, het die man om bespot. Soos ek sê, hy is bekend gewees, recht dier die communistische wereld, die man wat lei vir sy geloof. En hy het om een spotting gemaakt, daar so in die tronk. En toe Richard weer ernstig met hom begin praat, toe sê die man vir hom, luister, ek sal nie in Jesus glo, tensy ek hom nie sien nie. Dis die communistische mantra. Daai jare in die 70er en 80er jare was het altyd gewees dat die communist gesê het, wys vir my Jesus. Jy sal onthou daai bekende woorde van die communistische ruimtevaardiger wat om die aarde gegaan het, die eerste een wat om die aarde gegaan het in die buitenruim. Toe hy teruggekom het, het hy mos gesê, ek het vir God gesoek en ek het God nie gesien nie. Dis communisme. Wys vir my Jesus. En Richard het so'n bietjie teruggestaan in sy sel en hy het gedink en hy het net geglimlag. Maar met 'n rein en 'n suiwere hart. Met geen haat nie. Met geen verwyd nie. Met geen neidigheid teenoor die communisme wat hom so verinnerweer het in die sel nie. En daar die skoon, rein glimlag het veroorsaak dat hy offisier op sy knieë val en sê, nou het ek vir Jesus gesien. En daar ontmoet hy vir Jesus Christus as sy verlosser en saligmaker. Ons wil Jesus graag sien. Dis die roep van die wêreld vandag. Ons wil Jesus graag sien in die voorbeeld van Christene. Deur die jare in die sending wat ek is, het ek die voorreg gehad om die roem van die Christene in Suid-Afrika te ontmoet. Saam met hulle te werk, saam met hulle skouer te skuur. Ag, waar sy gekry het die nederigheid van 'n dokter Johannes van 'n Kolf, waar ek ure saam met hom in 'n motor gesit het en hy met my gepraat het, 'n nederige man. Vol van die Here, 'n godsman, die nederigheid van oom Johannes van 'n Kolf, die ywer van oom Koos Engelbreg, die ywer van die Here wat hom verteer het, daar was niks te groot of te klein vir oom Koos Engelbreg om vir die Here te doen nie. Die ywer vir die Here, die sagmoedigheid en die leidsaamheid van oom Keith Watterson. O, die absolute sagmoedigheid wat in daai man was. Ek het nooit gesien dat hy met iemand geraas het nie, of kwaad was vir iemand, of ongeduldig was met iemand, behalwe met my nie.
Ek was aanvolgeres toe ek jonger was. Maar die absolute lankmoedigheid en die sagmoedigheid van oom Keith Waterson en van die hierso ken vir oom Keith Daniel, die absolute toewyding, die toewyding wat hy gehad het vir die Here Jesus, die selfvernedering van die meneer Rassie Venter, waar hy senior in die werk was, deur trek met kanker, waar hy op sy knieën by 'n jong werkerkie gegaan het, 'n tweede jaar werker, en gevra het, vergewe my asseblief, want ek was verkeerd gewees. Selfvernedering van oom Rassie Venter. O, ken jy so 'n mentor? Ken jy iemand na wie jy kan opkyk, en kan sê, o, ek sien Jesus in daai persoon, die eienskappe wat ek van lees in die Bybel, sien ek in daai persoon se lewe raak. Toe ek 'n jong student was op college, het ons gereeld uitgegaan om dienste te hou, soos wat ons hierso in Vanderbijlpark ook nou die afgelope jare gedoen het, voor COVID. En daar was 'n dorpie gewees in die Noord-Kaap wat ons gereeld besoek het, Warrenton. En daar in Warrenton het ons by 'n oomie thuis gegaan, 'n eenvoudige treindrywer, oom Johan Kotse. En ons het gereeld saam met hom gaan bid. Ons gewoonte is, in die oggende voordat ons uitreik op strate, bid ons eers saam. En as ons klaar so 'n uur, uur en 'n half saam gebid het, dan vat ons die strate en ons gaan soek die siele wat daar buitekant is. En hierdie oom Johan het saam met ons gebid. En eendag terwyl ek daar in die gebedstyd is, het ek net opgestaan en ek het op my stoel gaan sit en ek het vir oom Johan gekyk. Ek het vir myself gesê, jy weet wat, as Jesus terugkom, gaan hy soos daai oom lyk. Ek is seker, dit is hoe Jesus gaan lyk. Want Jesus het uit hom uit gestraal. Sy hele wese was die drink van Christus gewees. En dit is nie net ons wat het gesien, die hele dorp het vir hom Johan Kotse geken. Jesus het uit hom uit gestraal. Meneere, ons wil Jesus graag sien. Ons wil Jesus graag sien. In die Kaap is daar so 'n sendingwerk gewees, Igtes straatwerk. Hulle is nou nog vandag besig. Dit is begin deur 'n NG dominee, dominee Pietie Victor. Nou die sending se doel is om in die down and outs, daar so in die nachtklaps, die straatvrouens, die bergies, om in naweke onder hulle uit te reik en hulle te bereik vir die Here. Nou hulle modus operandi is, hulle het 'n koffiekroeg waar hulle by mekaar kom in die aand. As hulle iemand kry wat behoefte het, dan vat hulle die mense na die koffiekroeg toe, daar's altyd lekker sterk vars koffie, en daar kan hulle met die persoon sit en gesels oor die genade van die Here Jesus. En hulle word dan daar, soos hulle saam bid, word hulle in spanne uitgestuur. Hulle gaan na die dokke toe, daar waar die straatvrouens is. Hulle gaan na daai nachtklap toe, hulle gaan na daai nachtklap toe, en hulle gaan daar na daai strate toe. En dan gaan hulle uit in die strate hierdie spanne, en hulle gaan soek die mense. Hulle gaan soek die verlore skapies. En so word die een span uitgestuur na 'n nachtklap toe. En toe daar aankom, is die sekuriteit van die nachtklap besig om iemand te karnuffel. Die ou het iets gedoen wat hy nie moes gedoen het nie. Maar die sekuriteitsman is met 'n veelvoude groter as hierdie ou op die grond wat hy besig is om te karnuffel. En dit is duidelik dat hierdie sekuriteitswag is buite homself van woede. Hy is nie bewus van wat hy besig is om te doen nie. Soos wat hy besig is om hierdie ou 'n pak slaa te gee hier op die grond. Skop hom, slaan hom, trap op hom. En terwyl almal daar staan en kyk, kom daar so een van hierdie straatwerkers van Igtes, kom daar so in. Hulle sê, ou tingerige oukie, ou maar oukie, daai ou kom op die skool wat almal mee gespot het, met sy brilletjies en alles. En hy kom staan tussen hierdie sekuriteitswag en hierdie ou wat op die grond lê. En hy sê vir hom, ek weet een ding vir jou sê, Jesus het jou lief, en ek het jou ook lief. Maar hierdie sekuriteitswag het hom so met een hand uit die pad uitgevee, en hy het aangegaan met sy wonderwerk of sy meesterstuk hierso op die grond. En hierdie ouetjie het weer tussen hulle ingekom. Hy het gesê, luister hierso, jy hoor nie wat ek vir jou sê nie. Jesus het jou lief,
En ek het jou ook lief. En die sekuriteitswag steier terug vir 'n oomblik. En hy kom tot homself. En die hele situasie is ontlont. Arme man is hospitaal toe, sekuriteitswag is terug na sy werk toe. Nou, by die koffiekroeg is dominee Pietie Victor, die sekuriteit van die koffiekroeg. En hulle gaan toe en hulle vertel toe vir hom, hulle rapporteer toe terug wat het gebeur, en hulle rapporteer toe hierdie voorval van hierdie jongman, wat hierdie sekuriteitswag gestop het. En dis nie lank nie, hier so in die vroege oggendure, sien hy, hier kom die sekuriteitswag aangeloop na die koffiekroeg toe. Hy sê, man, laat hy nou sy werk as sekuriteit van die koffiekroeg doen, en hy gaan staan by die deur. Hy sê vir hom, ja, wat soek jy? Hy sê, oom, ek wil asseblief inkom. Hy sê, jy gaan nie inkom, as jy nie vir my sê, hoekom wil jy inkom nie? Hy sê, oom, asseblief, moet my nie stop nie. Ek wil asseblief inkom. Hy sê, jongman, ek gaan nie laat inkom, as jy nie vir my sê, hoekom wil jy inkom nie? En daar breek hy sekuriteitswag voor hom Pietie, voor dominee Pietie. Hy sê, dominee, ek wil met daai jongman praat. Want wat ek by hom gesien het, was genuine geweest. Dis nie plastiek nie. Wat ek by hom gesien het, was genuine geweest. Dis nie plastiek nie. Kind van God, is die echte by jou? Kan die wereld die echte by jou sien? Dat het nie net YouTube plastiek is wat aan my hang nie. Of een ou versie, of een ou dagboek, Christenskap wat ek lewe nie. Maar dit is genuine. My hele wese is die drink van Christus. Ons wil Jesus graag sien. Hulle wil Jesus in jou sien. Wat het hierdie Christene van my geleer deur die jare? Volg my. Doen wat ek doen. En jy sal reg lewe. Doen wat ek doen. En jy sal reg lewe. Is het skriftuurlik om dit te sê? Kom ons gaan daar so na 1 Korintiërs 11 vers 1. Wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is, sê Paulus. Nou gaan baie vinnig hier so deur die skrif daar gaan. Dis 'n preek op homself hierdie. Dan gaan ons daar so na 1 Korintiërs 4 vers 16. 1 Korintiërs 4 vers 16. Ek vermaan julle dan, word my navolgers. En dan gaan ons daar so na Filippense toe. Filippense 3 vers 16. Maar wat ons reeds bereik het, in Jesaja 17, wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel, soos julle ons tot 'n voorbeeld het. Is nie wonderlik nie. Filippense 4 vers 9, en wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit en die God van vrede sal met julle wees. Lewe soos wat ek lewe en jy sal reg lewe. Kan ons dit nog vir die wêreld sê? Kan ek vir die kollegas by die werk sê, kyk na my lewe, doen wat ek doen, en jy sal hemel toe gaan, jy sal reg lewe, jy sal 'n godvrugtige, godvreesende lewe lewe. Kan ons dit nog sê vir die mense? Kan ek dit sê vir my kinders, in my huis? Kyk na papa, kyk na mama, lewe soos wat ek lewe, en jy sal die saligheid hê. God se glimlag sal oor jou lewe wees. Dit wat julle in my gesien het, doen dit, sê Paulus vir die Filippense gemeente. O, ons wil vir Jesus graag sien. Ons wil so bitter graag vir Jesus sien. Waar gaan ek vir Jesus sien? In die eerste plek in die woord. Ek as kind van God, gaan Jesus in die woord sien. Deur die woord van God te ken. Deur jouself te deurdrink met die woord van God. Vriende, hoeveel kinders van die Here kom ek by? Dan vraag ek, wat is God se wil vir jou lewe? Dan weet hulle nie. Wat is God se wil vir u lewe vanoggend? Weet jy wat sy wil is? As jy nie weet wat sy wil vir jou lewe is nie, is dit omdat jy nie tyd met die woord van God spandeer.
Dit is so eenvoudig soos dit. Jy kan naar beraders toe gaan, jy kan dat mense saam met jou bid, jy kan vas en bid, vir weke aan mekaar, as jy nie tyd met die woord van God spandeer nie, gaan jy as kind van God Jesus nie ontmoet nie. Jy gaan nie sy stem hoor nie. Jy gaan nie sy wil vir jou leven ken nie. Jy gaan nie weet wat om te doen en wat om nie te doen nie. Ag, 'n praktiese voorbeeld hiervan is, die jong mense vandag word sonder ouers groot. Die egskeidingssyfers verbuisterend en ons kry dit by ons college ook en in ons werkers. En ek het vir ons werkers hierdie jaar gesê, lees Spreuke. Elke dag moet dit deel van jou stilte tyd wees. Die boek Spreuke. Want daar is soveel lewenswysheid in Spreuke. Hoe om 'n gentleman te wees. Hoe om 'n lady te wees. Hoe om 'n godvreesende man te wees en 'n deugsame vrou. Lees Spreuke. Want ons het nie meer ouers wat ons kinders goed groot maak nie. Lees Spreuke. En sien hoe word jou bediening getransformeer. Ken ons nog die woord van God? Wandel ons nog volgens dit wat die Here vir my sê? Want dierbare kind van God, as jy nie met die woord gaan tyd spandeer nie, gaan jy 'n bitter, bitter arm Christen wees. Oppervlakkig, geen diepte nie. 'N anker wat op die bodem van die see rondsleep, sonder dat jy op die rots jouself vind. Daar is 'n kosbare lied wat ons altyd sing. Dit is 'n ou lied. Toe ek jong was, het ons hom baie gesing in die kerk. Die diebre Jesus is naby, die liefdevolle Jesus. Sy woorde troos vir jou en my. O, hoor die stem van Jesus. Soetste klank in Serafs lied, soetste naam in Gods gebied, soetste naam in ons verdriet, Jesus, dierbare Jesus. O, ek wil vir u sê, as jy deur daai storm gaan, daai storm wat jou voete onder jou uitgeslaan het, daar's niks soos die woord van God. As jy voor daardie lewensveranderende krisis staan, daar is niks soos die woord van God. As jy deur daardie verskriklike pyn, hartseer, lyding gaan, daar is niks soos die woord van God. Waarop anders te vaar ons terug? O, hierdie bekende prediker het gesê, wat beteken sy woord vir my? Wat beteken die woord van God vir my? O, daar is geen soeter woord as dit, want dit is die belofte van die Here aan my. Die woord van die Here. Spandeer ons nog tyd met die woord van die Here. Ek moet die tyd baie fyn dop. Daar is 'n boek wat hulle geskryf het in die 1800s. What would Jesus do? Charles M. Sheldon het die boek geskryf. Nou, soos wat ek kon aflei, is dit 'n ware verhaal van wat met die gemeente gebeur het. Jare terug toe ek op skool was, het ons hierdie bandjies gedra, What would Jesus do? WWJD. Al oralste in Suid-Afrika was dit 'n populêre ding gewees. Ek sien so af en toe, dan sien ek hier nog 'n bandjie of 'n stiekertjie of 'n ding van WWJD, what would Jesus do? Nou die geskiedenis van daardie woorde was gewees, daar's 'n gemeente gewees in Amerika. 'n Baie ryk, suksesvolle gemeente. Hulle het nie nood in enigiets gehad nie. Nie in finansies nie, ook nie in lidmate nie. Die voorsanger was 'n wêreldberoemde operasanger gewees. En so was elkeen wat in die kerk was, die groot mense of die inmense van die dorp, die redakteur van die koerant, die mense wat in die politiek is, al die mense was lidmate van die kerk gewees. Dit was nie 'n hier jy kerk nie, die inmense van die dorp was daar ook gewees. Die predikant het geen bekommernis oor finansies gehad nie.
Die kerkse finansies het altijd goed gelyk. Maar die operasanger het die dag die diens begin, sy het die voorsang gelei in die kerk. Sien, is die laaste keer dat sy in die kerk gesing het, want sy sal op 'n wêreldtoer gegaan het om bekendheid te verwerf en rykdom vir haarself bymekaar te maak. As hierdie operasanger gaan sy die wêreldplatform gaan sy nou bestorm. En terwyl sy klaar gesing het, met die voorafsang klaar gedoen het, en die dominee besig was om die diens te begin, kom daar 'n boemelaar by die kerk ingeloop. En die boemelaar van agteraf waar hy loop, begin hy die gemeente toespreek. Hy vra eers om verskoning. En hy vra net die gemeente moet hom net 'n oomblikie duld terwyl hy met die gemeente praat. En soos wat hy inkom, vertel hy van hoe hy daai week in die dorp werk gesoek het. 'N eerlike werk, sodat hy net kos kan kry om te eet. En hy verduidelik, hy was by die operasanger gewees, maar sy so vol van haarself gewees, sy het net haar neus opgetrek vir hom. Hy was by die redakteur van die koerant gewees, maar die redakteur van die koerant het hom soos 'n sleg hond weggejaag. En so was al die gemeentelede, die wie van die dorp, was in die kerk gewees. En hy sê, die enigste iemand wat vir my 'n goeie woord gehad het, was julle predikant gewees. Julle predikant wat gesê het, hy het nie iets om vir my te gee nie, maar hy het vir my 'n seëngebed toegebid en my moet die seën van die Here weggestuur. Daar wat Jakobus mos sê, gaan heen en word warm en ek doen niks vir jou nie. 'N geloof wat amper, wat eintlik niks beteken nie. En terwyl hy so praat, die boemelaar, toe sê hy, hierdie hele week het ek geloop en dink, terwyl ek hierdie kruis van die kerk gesien het, wat sou Jesus gedoen het? Wat sou Jesus in my omstandighede gedoen het, en wat sou Jesus in julle omstandighede gedoen het? Nou, die boemelaar het in mekaar gesak, baie, baie siek. 'N dokter wat in die gemeente was, het hom begin behandel vir die tydjie wat hy nog oorgehad het, en soos dat ek die storie kan onthou, die boemelaar het nie gemaak nie, hy is oorlede. Maar daardie woorde van die boemelaar het 'n transformasie veroorsaak in daai gemeente. Die operasanger het nie meer gegaan om opera te sang nie, om opera te sing nie, want daar was hy geluister het na die woorde van hierdie boemelaar, het die woord van God tot haar gekom, en het sy gebreek, haar eie wil op die altaar gesit, en vir die Here begin sing, en alles vir die Here begin doen. Die redakteur van die koerant het met God ontmoet, en hy het nie meer in die koerant al hierdie skinderstories rond publiseerde, en so daar so verskeie mense, sleutelpersone in die gemeente, by die Here uitgekom, en selfs die predikant het met God ontmoet, en die hele kerk is getransformeer. What would Jesus do? Wat sou Jesus gedoen het? Wat sou Jesus gedoen het? Dis in die boeke, agter die bladsye van hierdie boek saamgevat. Dit is wat Jesus sou gedoen het. Laaste plek. Meneere, ons wil Jesus graag sien, deurdat u as kind van God self heilig lewe. Heiligmaking, vervulling met die Heilige Gees. John Wesley het genoem die volmaakte liefde. S.L. Brinkel het dit genoem, the second blessing, die tweede genadewerk. Andrew Murray het dit eenvoudig net genoem, nederigheid, nederigheid, nederigheid. Watchman Nee het dit genoem, volkome oorwinning. Om te wees soos wat Jesus is. Christus gelykvormigheid. Dit is die kern van 'n rein hart gevul met die Heilige Gees. Om te wees soos Jesus. Dit is 'n boodskap wat ons nie meer hoor in die kerk nie. En weer eens wil ek vir u vra, is dit skriftuurlik? Om te sê, ek wil graag wees soos wat Jesus is. Kom, ons gaan na die skrif toe, vinnig. Filippense 3 vers 15. Laat ons allemaal dan wat volmaak is, nou daai volmaak beteken volwasse christene. Christene wat volwasse is. Laat ons allemaal dan wat volmaak is, so gesind wees. En as julle anders te gesind is, sal God ook aan julle openbaar.
hoe moet ons gesind wees? Filippense 2 vers 5. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Om te wees soos Jesus. Nou, baie eenvoudig gaan ek het vir u verduidelik. Die dag toe die Here my gered het, is ek nie 'n volmaakte mens nie. Baie van ons kom uit sonde uit. Daar is baie dinge waarvan die Here ons moes verlos het. Rook, drank, pornografie, baie ander sondes waarvan die Here ons moes verlos het. Dan gaan gee ek my wil aan die Here oor, met hartsreiniging en vervulling met die Heilige Gees. As die koringkorrel in die grond val en nie sterwe nie, of as het sterf, dra dit veel vrug. Ek sterwe aan die ou eie ek hier binnenkant. En ek gee die beheer en die bestuur van my lewe aan die Here oor. En dan kan die Here begin om al die kinkels en kabels wat in my lewe is, mee te werk. Dan kan hy begin om te werk met daardie vinnige meer van jou. Dan kan hy begin om te werk met daardie buffelgesindheid van jou. Of mevrou daai skindertong. En so kan die Here een na die ander kinkel uit jou lewe uitkom begin haal. Dit is die proses van heiligmaking. Wanneer die Here my maak meer en meer en meer die gelykenis van sy seun, gaan hierdie proces ooit ophou. Want hoe reguit ek hierdie draad ook gaan maak, as jy so in hom gaan kyk, gaan jy sien daar is nog steeds kinkels in hom. Nee, hierdie proces gaan aanhou tot die dag dat ek die Here ontmoet in heerlikheid. Daar gaan altyd iets wees waarin die Here moet werk in my lewe. Kind van God, lewe jy heilig. Lewe jy Christus gelykvormig. Is jou wil al op die altaar, dat God in jou lewe kan doen dit wat hy moet doen. Daar is een sendeling gewees, of een land oor see, wat ook weer deur communisme oorgeneem is. En die regering het gekom en vir al die christene gesê, wat daar sending werk gedoen het, ons gee hulle een sekere tyd, dan moet julle uit die land uit wees. En een oud sendeling het na die regering toe gegaan en gesê, hy wil graag aansoek doen om te bly in die land. Hy het vir hom gesê, meneer, ek wil dit vir julle baie mooi uitspel, jy gaan nooit weer die evangelie verkondig nie. Jy gaan nooit weer vir iemand kan sê van die verlossing van Jesus nie. Jy gaan nooit die Bybel weer met iemand kan deel nie. Jy gaan nie dienste hou in kerkdienste soos in die verlede nie. Christenskap word verbied in hierdie land. Hy het gesê hy verstaan, maar hy het hierdie land so lief. En hy het soveel jare hier as 'n Christen as 'n sendeling gewerk. Hy sal graag wil bly met toestemming van die regering. Natuurlik het die regering hom toestemming gegee, maar hom ook baie fyn dop gehou, dat hy nie die wet sal oortree nie. Baie jare later het hierdie land weer 'n demokratiese regering gekry. Die landsgrense is oopgegooi, Christene is uitgenooi, kom doen weer sendingwerk in ons land. En die plek word oorval met sendelinge. En hulle kom by hierdie een stam in hierdie land. En hulle begin vir hulle vertel van Jesus, van hoe lief hy ons gehad het, laat hy vir ons gesterwe het. Hulle begin lees van die karakter en die gesindheid van Jesus in die skrif. En soos wat hulle besig is om uit die evangelies uit te lees wie Jesus is, sê hierdie stam vir hulle, maar ons ken hom. Hy het hier by ons gebly. Hy was tussen ons gewees dag vir dag. Nee, sê die sendelinge, julle verstaan nie, hierdie gebeure was 2000 jaar terug in die Midde-Ooste gewees. Dit kon nie hier gewees het nie, maar nog steeds het die stam aangedring. Jesus het hier by ons gebly. Hy was hier tussen ons gewees. Die sendelinge vra toe, maar gaan wys ons nou maar waar hy gebly het. En hulle vat hom daar so na die graf, na 'n graf toe, die inboorlinge. En daar wys hulle die graf van hierdie oud sendeling. En hulle sê, daar lê Jesus begrawe. Dit wat hulle hierso gehoor het, het hulle in die ou man se lewe gesien, alhoewel hy verbied was om die evangelie te verkondig, alhoewel hy nie meer die Bybel met hulle kon deel nie, het sy lewe gespreek van dit wat in die blaaie van hierdie boek saamgevat is. Kind van God,
Die wereld lees nie meer die Bijbel nie. Hulle het geen behoefte na die woord van God nie. Jy is die Bijbel na die wereld. Hulle lees jou. Hulle sien jou leven. Leef jy so, dat hulle na jou kan kyk en Christus kan sien. Leef jy heilig. Leef jy heilig. Leef jy toegewijd aan die Here. Of moet ek weer op een plekje kom, waar ek het voor die Here buig, en sê, Here, Here, kyk net na my geestelike lewe. Kyk net in wat een gemos is my geestelike lewe. Ek kan nie onthou, wanneer laas het ek een tyd van gebed gehad. Ek kan nie onthou, wanneer laas het ek ordentlike stilte tyd gehad. Ordentlike bybelstudie gehad nie. Net een bykie die woord van God ondersoek nie. Ek kan nie onthou wat er laas het ek met iemand gepraat oor die Here Jesus Christus nie. Meneere, ons wil Jesus graag sien. Suid-Afrika sit met geweldige uitdagings. En daar gaan nog baie groter uitdagings kom. Gaan hulle Jesus by jou kan sien? Gaan jy vir hulle toonbeeld kan wees van Christus? Want hulle lees nie hierdie boek nie. Hulle stel nie belang in hierdie boek nie. Hulle sien jou lewe. En dit wat jy doen. Die Here help ons. Dankie.